Staan alsjeblieft. Namens myself, Wilna en die kinders, as ook die pastoraat, wil ons ons innige meegevoel betoon teenoor u as vriende en familie met die afsterwe van David. En ek wil vandag dit vir julle sê, en ek weet, is een baie moeilike tyd, is een onverwachte tyd, maar wil ek dit vir julle daar die versekering gee, dat die Heer is met jou. Hy is gereed om jou swak hand in sy sterk hand te vat en ook saam met jou te wees, ook in hierdie tyd. En ek gaan vraag dat u gerus die sitplek sal neem en dan gaan ons luister na een lied wat ook dan een van Davidse gunstelinge was. Baie dankie. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Oh, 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 oh. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Praise Father, Son, and Holy Ghost.
'n dag soos vandag is altyd het of het altyd gemengde gevoelens, veral wanneer dit is in die dag van 'n kind van die Here se lewe. Want aan die een kant het ons die hartseer kant en daardie gedeelte dat ons die stem van daardie geliefde nooit weer sal hoor nie. Dat ons nooit weer die geleentheid sal hê om vir hom of vir haar, en in hierdie geval David, weer te kan bel en te kan sê, seën met jou verjaarsdag, of seën met wat, of net om 'n gesprek te hê. En dis altyd die hartseer gedeelte wanneer dit kom by 'n kind van die Here se lewe wat tot einde gekom het. Maar daar's altyd 'n ander kant ook, wanneer ons kyk na die lewe van 'n kind van God. En dit is soos wat dit geskryf staan in 1 Tessalonsense 4. In 'n paar verse sê hy sê ons is nie soos hulle wat sonder hoop is nie. Met ander woorde, wat hy vir ons sê is dit is nie finaal verby nie. Dis nie klaar nie. Dis daai ding wat ons lief is as Suid-Afrikaners om te sê, dis nie tot siens nie, dis tot weersiens. En dis in hierdie geval die beter gedeelte. Die gedeelte dat eintlik die langste, ek hou daarvan om te sê, die langste gedeelte van sy bestaan, gaan hulle wat op dieselfde plek eindig as hy, nog deel kan hê. As elkeen van ons regte en goeie besluite maak, en ons ewige tuiste is soos wat het vir David is in die hemel, dan is die langste gedeelte van dit nog vir jou oor. Nou ek dink julle saam met my saamstem dat ons het hier vandag met 'n kosbare mens te doen. En ek besef dat elkeen van ons, meeste van ons, het op verskillende maniere met hom te doen gehad en hom op verskillende vlakke geken. Dalk onthou jy 'n paar foute van hom. Of dalk onthou jy 'n paar tekortkominge. Of dalk is alles wat jy vandag onthou net mooi en goed. Dan is ek ook bly vir jou. Ek wil graag vandag van die geleentheid gebruik maak om iets weer te gee vir wie hy was vir die hele mensdom. Daardie persoon wat meeste mense hom geken het as. Daardie, kan ek het sê, daardie algemene brief wat meeste mense van David gelees het. En dan wil ek vir jou hierdie skrifvers voorhou, wat sê, begin ons weer, is 2 Korintiërs 3 vers 1 tot 3, hy sê, begin ons weer om onsself aan te beveel. Of het ons miskien so sommige aanbevelingsbriewe nodig van julle, of aan julle van julle. Julle is ons brief geskrywe in ons hart, geken en gelees deur alle mense. Vers 3 sê, omdat julle duidelik 'n brief van Christus is, deur ons diens berei. Hy was 'n brief wat voorberei was vir Christus, vir jou en my. Hy sê, geskrywe nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God, nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. As ek net dink, en ek dink wat almal gehad het, en tot vandag toe het om te sê, en die manier hoe hulle vir David loof, en hoe ons almal hom ken, ek dink bijvoorbeeld aan die kosbare manier, wat sy vorige werkgewer LCS, kan ek die woord gebruik, hom gechampion het, dan staan ek vandag in erkenning en dink ek saam aan jou, aan 'n mooi brief wat ek en jy kon gelees het. Die voorreg wat ons gehad het vir dit. David Franklin van As.
58 jaar oud. Een man wat bereid was om een vrouw met 3 seuns, nie sy eie seuns nie, sy eie te maak en vir hulle te sorg. Iemand het een keer gesê, anyone can be a father, but it takes someone special to be a stepdad. Dit vat iets anders. Het is makkelijker, baie keer, om jou eie bloed groot te maak, maar iemand anders in. Dit vat een besonderse mens, dit vat een besonderse brief, wat deur Christus voorbereid is. En dan wil ek vandag aan die begin, wil ek opsom en sê, David was een sit dit op my rekening type mens. Ek onthou die eerste keer wat ek met hom te doen gekry het in Meyerton, wat hy ons kom sien het vir die beroep. Hoe wonderlik en so met die brief wat jy dadelijk van hom gelees het, wie hy is, en gauw besef het, dat hierdie man speel een rol, een goeie rol, in baie mense se lewe. Nou vandag se skrifvers is die brief wat Paulus het aan Filemon of ander ken hom anders, en ek wil het graag vir jou lees. En ek begin in vers 1, hy sê, Paulus, een gevangene van Christus, Jesus, en die broeder Timotheus, aan Filemon, die geliefde, en ons mede-arbeider, en aan Appia, die geliefde sister, en Archippus, ons medestryer, aan die gemeente, wat in jou huis is. Dan gaan in vers 2, hy sê, genade vir julle, en vrede van God, onse Vader en die Here Jesus Christus. Ek dank my God altyd, wanneer ek aan jou in my gebede dink. Ek dink dis iets wat David gedoen het. As hy in mense gedink het, het hy vooral in hulle gedink in sy gebede. Omdat ek van jou liefde en geloof hoor, wat jy met betrekking tot die Here Jesus en al die heiliges het, dat die gemeenskap van jou geloof krachtig, machtig word, deur die kennis van alles wat goed in julle is, tot eer van Christus Jesus. Want ons het groot blydskap en troos oor jou liefde, omdat deur jou broeder die harte van heiliges verkoek is. En nou kom ons nader aan die eindelike story, waar ek by uit wil kom is, die opskrif van hierdie gedeelte staan geskryf, Paulus pleit vir die bekeerde slaaf, Onesimus, wat van sy Heer weggeloop het. Ek dink dat was meer as een keer, net in die ervaring wat ek van hom gehad het, waar David in die gaping, soos ons lief is om te sê, vir iemand gestaan het. Ek onthou wanneer ons sit, om daar die kerkraadsvergadering tafel, en dinge word warm, dan het hy altyd een kalm uitwerking gehad, wanneer dit lyk asof twee partye wil weghardloop. Vers 8 van hierdie gedeelte sê, daarom, al het ek baie vrymoedigheid in Christus, om jou te beveel wat betaamlik is, pleit ek liever ter wille van die liefde, ek Paulus, as 'n ou man, en nou ook 'n gevangene van Jesus Christus, pleit by jou vir my kind, Onesimus, wat ek verwek het in my boeie, wat vroeger vir jou nutteloos was, maar nou baie nuttig vir jou en vir my, ek stuur hom terug, maar neem jy hom, dit is my eie hart aan. Ek wou hom by my hou, sodat hy my in die boeie van die evangelie in jou plek kan dien. Maar sonder jou goedkeuring wou ek niks doen nie,
sodat jy goedheid nie uit dwang sou wees nie, maar uit vrye keuse. Want miskien is hy om hierdie rede 'n tydjie van jy geskei, dat jy hom vir altyd kan besit. In hierdie gedeelte sien ons, dat Paulus gaan na 'n persoon toe, en hy sê vir hom, hy smeek om genade vir 'n persoon, wat skade gemaak het teenoor 'n ander persoon. Hy sê daarso, hy sê nie meer as slaaf nie, maar meer as 'n slaaf, as 'n geliefde broeder in my vlees, sowel as in die Here, veral vir my, hoeveel te meer vir jou. As jy my dan vir metgesel hou, neem hom aan, net soos vir my. En as hy jou benadeel het, of iets skuld, sit dit op my rekening. As hy iets is, wat ek ervaar het, vir die jare, wat David aan my bekend was, dan besef ek, dat hy die las van baie gedra het. Ons sien sy voetspore in die gemeenskap. Ons hoor dit by die GPF, ons sien dit by verskillende maatskappye, ons sien dit in hierdie gemeente, waar hy baie geliefd was. My broeder sê op 'n groep wat ons het, waar sy stem natuurlik nou stil geraak het, sê hy, ons vergaderings gaan nooit weer dieselfde wees nie. Ons sien iemand wat 'n verskil gemaak het in mense se lewe, ten spyte van die feit dat hy sy eie uitdagings gehad het as kind. Ten spyte van die feit dat hy sy eie seer gehad het, was hy bereid om aan die volgende persoon te dink. Ek wat op daardie verhouding met hom gestaan het as pastoor en visie voorsitter, het besef dat hy dink altyd aan die volgende persoon. Die gemeentelede, die individu, is altyd vir hom belangrik gewees. En daarom hierdie gedeelte waar Paulus gaan en hy sê, ag, wil jy nie maar hierdie ou vergewe nie? Wil jy nie maar net die skade wat hy aan jou gedoen het, wil jy nie maar net dit vergewe en selfs vergeet nie? Dis hoe ons hom leer ken het. David, wat maklik sou gesê het, sit dit op my rekening. Hierdie ou wat swaar kry, sit dit op my rekening. Ek sal dit dra. Paulus gaan verder, hy sê so, en as hy jou benadeel het of iets skuld, sit dit op my rekening. Ek, Paulus, het dit met my eie hand geskrywe, ek sal betaal. Ek dink, wanneer het gekom het by die LCS, mountainbike, reesies, dat het nooit vir hom te veel was, om 'n roete uit te merk nie. Dit was nooit vir hom te veel om die minste te wees nie. Dit was nooit vir hom te veel gewees om vir iemand anders in die plek te staan nie. Dit was nooit vir hom te veel om jou op te dra in sy gebede nie. Dit was nooit vir hom te veel om iemand anders hoor te ag as hy self nie. Paulus sê, hy sê, ja broeder, mag ek toch van jou voordeel trek in die Here. Verkoop my hart in die Here. In vertroue op jou gehoorsaamheid het ek aan jou geskrywe, omdat ek weet dat jy nog meer sal doen as wat ek sê. Die skrywer gaan en hy sê hierso, hy sê, ek vra jou sekere dinge, omdat ek weet, jy gaan meer as dit doen. Behalwe, dat David die persoon was, wat gesê het, sit dit op my rekening, het hy ook gesê, ek gaan meer doen, as wat verwag word, om te doen. Die getuienis, is hier voor my, en allemaal, wat kyk hierna, die getuienis is daar, dat hy iemand was om te sê, ek dink aan die volgende persoon. Ek dink hoeveel keer
wanneer het kom by die kampbediening, hoe hy bereid sou wees om sy tyd op te offer. Hoe hy bereid sou wees om eerder iemand anders te help, voor julle gemaklik was. Hy was iemand wat gesê het, sit dit op my reken. Wanneer ek kyk na daardie baie bekende gedeelte, en dis eintlik 'n baie groot voorreg, behalwe dat dit 'n hartseer is vir ons as mense, is dit 'n baie groot voorreg, dat sommige van ons wat dalk hom nie ken nie, ek praat van Jesus, gee hy vir sommige 'n baie groot voorreg, om hom vandag te kan ontmoet. Maar ek wil terugverwys na daardie skrifvers, waarmee ek begin het, waar die woord sê, ons is nie soos hulle, wat sonder hoop is nie. Miskien moet ek dit vir jou lees, as so 'n bietjie motivering, dat ons versla is. Vooral omdat het gebeur het, soos wat het gebeur het, en ek en jy, dalk 'n vraag of twee. Toe ek sien, David is besig om in die hospitaal lekker te eet, en ek hoor, hy vra net vir paas, eiers, ensovoorts, toe dink ek, dit gaan daar wees, voor ons hom kan besoek, in die hospitaal. Anders was dit gewees, maar hierdie skrifvers is my so kosbaar, wanneer hy sê in 1 Tessalonisense 4 vers 13, hy sê, maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Van watter ander praat hy? Hy praat van hulle wat in die wêreld is. Hy praat van hulle wat Christus nie ken nie. Hy praat van hulle wat nie kan sê, soos Paulus. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Sekerlik, dink ek, as dit kon wees, was dit vir David ook 'n groot skok. Toe hy besef, en weet jy wat 'n innerlike konflik hy dalk gehad het, om te sien dit gaan beter en slegter, en wat ook al rondom hom aangegaan het. Nie. Maar een ding weet ek, vir hom was die lewe Christus. Hy roep het uit, soos Paulus, hy sê dit vir jou en vir my, jy kon sien, dat vir hom die lewe Christus was, en die sterwe, is wins, hoe hartseer, hoe groot, en hoe erg dit ook al is, is die sterwe vir hom wins. Hy sê in vers 14 van 1 Tessalonisense 4, hy sê, want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Linda, as jy gaan leef, tot Jesus kom op die wolke, om ons allemaal te kom haal, dan sê die woord, bring hy hom saam. En dan gaan dit nie net 33 jaar wees. Nie. Dan gaan dit die ewigheid wees. Want hy sê, ons treur nie soos hulle wat sonder hoop is. Ja, verseker, het sy stem hier stil gemaak. Maar nie vir die ewigheid nie. Hy sê in vers 15, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis, hoegenaamd, nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, en met geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons, wat in die lewe oorbly, saam met hulle, in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Justin, Ferdie, brief vir julle, om te lees.
Hy het vir julle iets nagelaat. En ek wou eintlik, wou ek vandag 'n paar nommer 14's hier neersit, as getuienis van die groot skoene wat hy volgestaan het, op verskeie gebiede, in die gemeente, in die familie se lewe, by die GPF, in die gemeenskap, oral waar hy beweeg het, het hy kom ons sê, maar daardie spreekwoordelike nommer 14's aangaat. Hy het vir julle iets gelos, nadat julle gedink het, daar is nie meer iets, net iets vir julle gelos. En mag die mooi gedeeltes, want ek het aan die begin gesê, elkeen van ons het tekortkominge. Elkeen van ons het iets waarvan iemand nie hou nie. Want as het nie so was nie, was ons Jesus perfect in alle opsigte. En daar was net een, en dit is Jesus Christus. Maar het tekortkominge. En mag julle vasthou, mag julle dit ten minste weet. Dat die brief wat ons van hom lees, as ons die brief moet opsom van elke vlak van wie hy was, van sy menswees, as ons dit moet opsom, kan ons vandag onomwonde sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Kan ons dit sê? As hy fiets gery het, het hy dit met oorgawe gedink. As hy die grootste karpie uitgetrek het, het hy die grootste glimlag gehad. Hy het vir julle iets gelos. Het vir julle iets gelos van hierdie lewe. Ek het lanklaas iemand gesien wat so besig kan wees. Wat so nie kan stil sit nie. As hy die golfbal geslaan het, het hy hom geslaan. En alles het hy oorgawe gehad. Was hy iemand wat lief was, wat altyd gedink het aan 'n volgende persoon, en dit som vir my op, hierdie gedeelte wat sê, sit dit op my rekening. Sit dit op my rekening. En dit los vir al julle as familie met 'n geweldige verantwoordelikheid. Dalk selfs julle as vriende en familie, want vir die vir wie hy dit gedoen het, vir die vir wie hy gesê het, ek sit joune op my rekening, sal julle moet instaan. As dit vir julle die moeite werd was om hom te ken, en die persoon wie hy was, los dit jou met daardie verantwoordelikheid, dat ons dit wat ons ken, en dit wat ons geleer het van hom, na iemand anders sal uitleef. Ek wil graag uit W. Tozer gebruik, om David te beskryf. Hy was ook deel van ons bediening in die gemeente, wat ons die fellowshippers noem. Nou, hulle was soos familie. Ek dink al wat verskil het, is dat dis net nie dieselfde bloed wat in hulle are gevloei het nie. Verder is hulle broers en susters in Christus. A.W. Tozer sê, hy sê, the fellowship of the brethren is the sweetest thing short of heaven. Of David vis gevang het, gekamp het, gesel het, gefamilie het, gevriende het, gegolf het, hy daarvan gehou om met mense te wees. The fellowship of brethren is the sweetest thing short of heaven. We do not need each other. That is, we do not need each other in that ultimate final sense. Though, as a church, we need each other. Nothing is more wonderful than the sweet fellowship among brethren.
Het som het op vir my, dit bring in context die feit dat hy sit het op my rekening persoon was. Net so is hy 'n fellowshipper. Het meeste mense, een dame in die gemeente, sy bel my en sy hel verskriklik. Sy sê, ek voel so vir die mense. Ek voel so vir Linda en vir David. Ek voel so jammer. Ek het nie eens geweet dat jy so naby in haar hart nie. En dis wie hy was. Een fellowshipper. Hy het mense geken uit elke gedeelte van die samelewing. En het hy geleef met dit. Openbaring 14 vers 13 sê, ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, skryf, salig is van nou af die dode wat in die Here sterf. Oupa Koos, hy het een spesifieke plek. Hy sê, ja, sê die Gees, so dat hulle kan rus van hulle arbeid en hulle werke volg met hulle. Julle is deel van daardie werke. Kinders, kleinkinders, familie, vriende, julle wat al kyk, julle is deel van hierdie werk. Julle is deel van die vrug op sy arbeid. Psalm 116 vers 15 sê, kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Kom nou nog, toe ek met David praat oor sy nuwe werk, toe sê hy vir my rakende sy nuwe werk, toe sê hy vir my, ek het vir hulle gesê, ek sal vir hulle die beste van my laaste 10 jaar gee. Dit wat hy oorgehad het, min het hy geweet. Min het hy geweet, daar die volgende 10 jaar, gaan hy in sy ewige tuiste spandeer. Wat van jou vandag? Wat van jou? Daar is niemand wat verwag het, niemand wat ek ken nie, wat verwag het dat hy sou sterf nie. Nadat hy deur is na 44 dae, en hy begin eet het en versterk het, en alles net mooi beginne loop het, het niemand verwag dat hy sou sterf nie. En die woord sê dat sy wee, sê ons wee. Maar daar die versekering het ek van Romeine 8, wat sê alles werk ten goede mee, vir die wat hom lief het. En as ek en van jy vandag daarna kyk, en ons dink aan hom, en ons dink aan sy afsterwe, op 58 jaar, dan is daar min goed wat ons daan kan sien. Voor al die wereld sien niks goed daar. Maar ek en jy kyk daarna, soos ek 2 maal nou al gesê het, hy sê, Paulus sê vir my is die lewe, Christus nie sterwe wens. Dan weet ons, dis goed. En niemand het verwag nie. En ek kom vandag, ons sê altyd, wanneer ons die diens afsluit, en ons hou die woord in gedagte, dan sê ons altyd, Heilige Gees, wees u die naprediker van die woord. Ek wil vandag vir jou sê, vir sommige van julle, is David vandag die naprediker. Want jy sit nie hier, omdat jy nie van hom gehou het. Jy sit nie hier omdat jy jouself verafskeed, of hy jou verafskeed, of wat ook al nie.
Jy kyk nie hierna vir daardie redes nie. Jy kyk of jy's vandag hierso omdat hy iewers 'n positiewe invloed op jou lewe gehad het. Iets van God het deur geskemer in sy lewe na jou toe. En dis hoekom hy vandag hier. Dis hoekom jy vandag hier sit. Deur sy dood is hy 'n naprediker. En vra hy, maar wat van jou? Wat van jou? As hy kon praat, wat sou hy gesê het? Verseker weet ons nie. Maar ons kan sekerlik bespiegel daaroor. Sou hy gesê het, ek is gereed. Ek is gereed. Ek verwag dit nie nou nie. Ek dink nog, dat ek nog ten minste 10 jaar gaan werk. En dan gaan ons die aftrede geniet. Dan gaan ons die karavaan haken. Gaan net waar ons wil. Maar as hy vandag vir jou 'n boodskap kan gee, sal hy vir jou sê, ek's gereed. Al was dit onverwags, al het ek nie gedink, al het een van julle nie gedink, dit gaan gebeur nie. Ek is gereed. As daar iets is wat hy kan getuig van sy lewe vandag, dan is dit ek is gereed. Ek is gereed om heen te gaan en saam met Christus te wees. Ons sien daai konflik ook van Paulus wat sê, ek weet nie wat ek moet doen nie, ek weet nie of ek moet gaan en ek weet nie of ek moet bly nie. En ek dink dit sal die konflik vir baie mense wat Christus ken, sal dit die konflik wees. Ek weet nie of ek moet gaan en of ek moet bly nie. Maar ek dink die boodskap van hom sal nou anders lyk. Hy sal sê, ek gaan eerder. En ek het gegaan. Maar sy boodskap aan jou sal wees. Hoe lyk jou lewe? Wat sê hulle van jou? Jy sien, want Christus soek jou finansies nie. Want het behoort aan hom. Die woord sê, die beeste op 1000 heuwels behoort aan hom. Hy soek nie iets wat syne is nie. Jy bestuur dit net. Hy soek nie jou voertuig nie. Hy soek ook nie jou huis nie. Hy soek jou. Hy soek jou. En David het homself gegee. Vir 33 jaar in hierdie gemeenskap, in hierdie gemeente, het hy homself gegee. Vir Christus, of het was, dat hy voorgesing het, en mense gelei het, in wonderlike aanbidding, of hy dit gedoen het, of hy sonneskool gegee het, of hy op die gemeenteraad bedien het, of hy 'n onderhoud gevoer het met die volgende pastoor, maak nie saak nie, hy het sy lewe gegee. Dis hoe jy jou lewe gee. Jy hoor God se hart klop en dan doen jy iets omtrent dit. Dis wie hy was. Dis hoekom ek sê, hy is 'n persoon, sit dit op my rekening. Want dis wat Christus gedoen het. Christus het gesê, sit dit op my rekening. Weet jy waar is die kruis vandag nie? Christus het gesê, sit dit op my rekening. En as jy enigszins sal ooit ervaring gehad het met 'n lewende God, is dit 'n outomatiese natuurlike uitvloei van jou lewe, dat jy iemand anders hoor ag as jouself. Dis wie hy was. Opgesom was hy, sit dit op my rekening. En ek glo regtig, voor hy enige iets sou gesê het, as hy kon, sou hy vir jou gevra het, ken jy Jesus? Ken jy Jesus? Soos ek hom geken het. Nou by die voete van Jesus sal hy jou vra,
jy wil dit nie mis nie. En as jy hom kon vertrou het met baie dinge in jou lewe, en vir sommige die rede hoekom jy hier is vandag, as jy hom kon vertrou het vir dit, wil ek vandag vir jou sê, kan jy hom vertrou om vir jou 'n goeie vraag te vra, ken jy Jesus? Want dis die vraag. Dis die vraag, as hierdie dag onverwags moontlik, ek weet nie vir jou nie, kan aanbreek. Ek sê baie keer, of ek het al 'n paar keer vir die gemeente gevra, ek sê, as jy weet, Jesus kom terug, 4:00 vanmiddag, wat sal jy doen? En hoe lief is mense om te sê, o, ek sal vergewe. Ek sê gou iemand bel en ek moet net vergewe, ek wil net vergifnis regmaak. O nee, ek sal op my knie val, ek sal al my sondes bely, seker maak, ek het alles bely. So wanneer mens dit vir mense vra, dan sê hulle ook, ek wil net seker maak dat ek gereed is, as die basyn blaas, of as Jesus my kom haal, is ek gereed. En dan is my volgende vraag, so wanneer kom hy? En dan antwoord hulle baie, maar niemand weet dit nie. En as gevolg van daardie feit, is baie van ons onverantwoordelik, dat ons nie reg is, sou Jesus ons kom haal nie. Juist vir die rede, omdat ons nie weet nie, niemand het dit geweet nie, is ons onverantwoordelikheid met ons lewe. En ek weet nie of hy dalk oor 'n radio of by jou huis gery het en jou hek oopgestaan het en vir jou gesê het, meneer, mevrou, jy's onverantwoordelik. Maak toe jou hek. Sluit jou deure. Ek weet nie of hy dit vir van julle gedoen het nie. Maar een ding weet ek. Hy sê dalk vandag sou hy kon. Maak 'n verantwoordelike keuse. Sal nooit vergeet nie, toe die inperking kom, en ons almal nie weet waantoe nie. Dis die onbekende, weet mys hoe tree ons op. Sal ek nooit vergeet, hoe ek net gehoor het, of ek weet nie of hy gebel het, of hy die voertuig soeter geblaas het nie, ek weet nie. Maar roep hy, kom hy, hek, het hy sy masker aan, en het hy vir klomp mense, het hy milies afgelaai, weet nie wie van julle was nie, ontvangkant daarvan nie, het hy milies afgelaai. Ek ken hom as 'n gee persoon, 'n omgee persoon, en wanneer mense so is, is dit net Christus, wat deur hulle reflekteer na ander toe. So ek gaan jou vra, kom sluit ons oë vir 'n oomblik. Ek het vanoggend nie vir jou, of vanmiddag nie vir jou, beter voorbeeld as David van ewe skielik, onverwags. Ek het nie vandag vir jou 'n nuwe beter voorbeeld nie, hy is 'n voorbeeld. Onverwags is hy nie meer hier nie. En ek wil vandag vir jou sê, dink verantwoordelik oor jou lewe. Jou lewe op aarde is 'n kolletjie, dis 'n druppel in die emmer, dis een sandkorrel van die see se sand. Dis die kortstondigheid van die lewe. Moses skryf op 'n psalm, hy sê, ons lewe is soos 'n gedagte. Hy sê, dis soos gras wat jy vanoggend sny en vanmiddag het dit verdor. Dis waarmee hy dit vergelyk. Ek wil vandag vir jou sê, ek wil praat namens David, want ek glo hy sou dit wou sê. Maak 'n verantwoordelike keuse. Sit jy hier? Ken jy Christus? Ek praat nie van weet jy van hom nie. 89% van Suid-Afrika sê hulle is Christene. Ek verskil 100% daarmee.
Want de Christen, volgens die ware definitie van die woord, is iemand wat praat soos Christus, wat doen soos Christus en dink soos Christus. 89% van Suid-Afrika doen dit nie. Ek praat vandag van iemand wat in een verhouding staan met die Here. As jy nie kan ja antwoord daarop nie, wil ek namens om die vraag vra. Wil jy nie jou hand opsteek en een besluit maak vir Christus nie? Hoe lang is die lewe? Wie weet? Wanneer kom Jesus? Ons allemaal wacht vir een dag wat Jesus kom en terwyl baie wacht, kom al hy hulle. Ek vraag jou vandag, as jy nie seker is waar jou eindbestemming is nie, as jy nie seker is waar jy jou ewige tuiste gaan deurbring, steek vir my jou hand op. Nou, ek gee jou nou een geleentheid, ek weet nie wanneer gaan jy weer een geleentheid heen nie. Steek vir my jou hand op. Wie is daar? Baie dankie, jongman. Jong dame, baie dankie. Wie staan nog? Wie staan nog? Wie staan nog? Mag hierdie vir jou een rooi letter dag in jou leven word. Wie sal nog wat wil sê, ek is nie seker. Ek ken hom nie. Sal nog iemand? Geef jou laaste geleentheid. Ons bid saam. Vader, eerste wil ek vir jy dankie sê vir een wonderlike voorreg wat ons gehad het om vir duiwe te ken. Vader, dis as gevolg van die wonderlike genade en die goedheid. Vader, wanneer ek kyk na sy leven, wat nie altyd maanskyn en rose was nie, dank ek u vir die genade, dat daar een dag en datum in sy leven was, wat hy sy hart vir u oopgemaak het. Sekerlik in sy lewe het hy hoogtepunte en laagtepunte gehad, het hy somtyds gelag en aan 'n keer gehuil. Die feit bly staan, Vader, sukses het hy behaal, omdat hy u ken, Here. Ek eer u daarvoor. Dankie daarvoor. Vader, tweedens wil ek vir u dankie sê, dat genade hier is vir sommige vandag. Ek wil vir u dankie sê, Here, dat u nog bereid is. Ek dankie dat u woord nog een werklikheid is, want u woord sê, ek sal ingaan, wanneer jy die uitnodiging aanvaar, wanneer jy oopmaak, wanneer ek klop, sal ek ingaan en met jou feestmaal hou, sal ek jou deelagtig word. Dankie vir hulle, Here. Dankie dat daar lewe, selfs Vader, want u woord sê, alles werk ten goede mee, vir die wat om lief het. Dankie dat daar vanoggend, vanmiddag, Vader, selfs vir mense, lewe deur die dood kom. Ek dankie daarvoor. Ek eer u, in Jesus wonderlike naam. Amen. Ek gaan vra, dat jy net so gaan sit, dan gaan ons nou nog een liedjie luister, wat naby aan David was, en dan gaan ek vir Flip Minnaar vra, om vorentoe te kom, en iets namens die gemeenskap en die GPF te sê. Baie, baie dankie. There is beyond the azure blue, a God concealed from human sight. He tinted skies with heavenly hue and framed the worlds with his great mind. There is a God, he is alive, and he believes, and we survive. And we survive from the star God created man. He is our God, the great I am. There was
prophets heard. He is the God that we should know, who speaks from his inspired word. There is a God. There is a God. He is alive. And we survive from the stark unpitied man. He is our God, the great I am, the great I am. Secure is life from mortal mind. God holds a germ within his hand. Though men may search, they cannot find, for God alone does understand. There is a God. There is a God. He is alive. He is alive. In him we live. And we survive. And we survive from the stark unpitied man. He is our God. He is our God. The great I am. The great I am. Our God who sat upon a tree. Willing there to give, that he from sin might set men free, and evermore with him could live. There is a God. There is a God. He is alive. He is alive. In him we live, and we survive. And we survive from the stark unpitied man. Oma Babsi, Linda, kennis, familie, collega's, vrienden. In 2012 loop ek een ouwe raak by een vergadering. En hy het vas verskeid in my leven. Nou die van u sal verstaan, as David vas in jou leven verskeid het, jy loop nooit weer die selle nie. Nooit weer nie. As David van As in een vertrek ingestap het, het hy een vertrek gevul met sy durf, met sy wysheid. Voordat hy nog een woord gepraat het, het mense die indruk gekry van hierdie linkerhandse reus. Daai dag, toe ontmoet ons twee liefdies mekaar. U weet ook, wanneer David van As een standpunt gehad het, het hy dit nie sommer net nou uitgedink nie. Hy het gaan ding daaroor, en hy het sy mind opgemaak, en julle weet as hy sy mind opgemaak het, het man op een paard gevat om hom van die te deel. Ek het hom ook oor leer as hy wat baie drasties kon raak oor sy standpunte. So 4 maande terug verskil ek en hy oor die ding. En ons sê mekaar net daar reguit wat ons van mekaar dink. En so 2 dae later bel ek en hy mekaar, te sê, ek wil jou net gebel het. Ek is jammer. Ek sê, ek is ook jammer. Ek sê, David, wie wat het ek achtergekom? Eindelijk, dink ons precies al oor die goed. Dis ons tweese passie vir dit waarmee ons bezig is, wat ons hier in konflik gebring het. Hy het een passie vir die ding gehad, die weet julle. Hy het die ding nie half pad gedoen nie. Ek het die voorreg gehad om sedertdien saam met David te dien. In 'n organisasie
wat om beëiwer daarvoor, om te proberen om die mense veilig te hou. Nie sien nou, ek het een radio hier by my. Baie dankie vir die voorreg, dat ek namens die GPF, as een laaste hulde blyk en eerbewys, dier een proces kan gaan, en dan kom ek verduidelik vir u, en dan is ek klaar. Die GPF van Heidelberg het een 24 uur bemande beheerkamer, waar mense wat radio's het, kan inroep as daar nood is. En daar is altyd iemand wat antwoord, daar is altyd iemand wat jou sal bystaan en sê, neem beheer oor die situasie, hulp is op pad. So is 911 daar in Amerika. Raak rustig, sorg dat jou mense veilig is, raak veilig, hulp is op pad. En dan, dames en heren, dan die sekuriteitsmaatskappye en die patrouleerders en beraders en medici as het nodig was opgedaag in die politie. Dit was altyd een strijd oor wie se eerste dag. So het David gereeld gereageer na mense in nood. Ook daardoor kon hy saam met allemaal van ons hoop bring in 'n hooplose wêreld. Waar mense wat voel, hulle is uitgelewer aan misdaad, hulle is onseker, hulle is bang, het geweet, daar is ergens iemand wat sal reageer en hulle hoop bring. En ek onthou baie keer, as mense op tonele opgedaag het, hoe verlig was mense om te weet, hier is iemand. So wat ek nou gaan doen, is, en u met my, asseblief, verdra. Ek wil asseblief een verval rapporteer. Papa Wieter 1, jy kan maar voortgaan. Ek soek asseblief een voorvalnommer vir die volgende incident. Ek staan by die afskeid en die begrafnis van Papa Romeo 1, David van As. Geef vir my een nommer asseblief. Ontvang, ek wil asseblief graag finaal vanmiddag hier so voor allemaal wat ek vir papa Romeo 1 afdiens toe. Het ek een afdiensnummer asseblief? Papa Victor 1, papa Romeo 1, papa Romeo 1, nummer van wie is? 137, ek herhaal 137. Dank u, Tel af, 137, groot hartseer, om die groot dankbaarheid. En van ons kant al, die van ons wat achterblij hier onderneem, om sy plek te vul, hier ons weer van onszelf te gee, om die gaping wat hy in ons systeem geplaas het, te vul. Ek dank die papa Victor Jeanette. Baie, baie dankie. Baie, baie dankie vir daardie hulde blyk. Ons gaan nou ook kyk na 'n videoklip van 'n vriend wat hy gemaak het saam. Hy was baie lief, ek onthou, ek dink van die eerste kere wat ons julle besoek het, het ons gesit een aand en het ons net na die Gators gekyk. Maar hierdie is waar 'n vriend met die gitaar speel en hy bietjie saam sing. Geniet dit. Dankie. I want to live the way He wants me to live. I want to keep until there's just no more to give. I want to love till there's just no more love. I could never, ever outlove the Lord. To live
manier van as, hoe gooi jy die pannekoek, mooi bok. Dat sy sister Margaret na vore kom, om ook net huldeblyk te doen, en daarna gaan ek vir Roan een geleentheid gee. Baie, baie dankie. Ons story het begin en geëindig op die sarre plek, by die begrafenis. Dit is about 23 jaar terug, en dit is begrafenis. En die dominee staan en hy sê, Fred Jood, which is old boy, word agtergelaat door vier kinders, David, Theo, Alex en Margaret. En ons het ons klaar gedaan, ons het gedink skreeusnaaks. Ons is drie kinders, ons was ons hele leven lang. Na die begrafenis toe, sê my tannie vir ons, maar het julle nie geweet, daar is nog een nie. Min wetende, daar is nog twee. So, ja, ons story het begin waar hy eindig. Ek benou julle allemaal wat hier sit. Julle het soveel meer tyd gehad as ek. En wat ek wel kan sê is, ek weet nie veel nie, daar was soveel meer wat ek wel weet, soveel meer wat ek wou sê, maar wat ek wel weet is, ons het dieselfde waardes in die lewe gehad, ons gesin, ons familie, ons kinders, dit is wat vir ons belangrik was, vir my en vir hom, sy vier seuns, sy kleinkinders, hy kon nie genoeg oor julle praat nie, ons het een keer 'n week gepraat en hy kon nie genoeg oor julle gepraat het nie, even dan ek weet hoe een van julle lyk nie, om eerlik te wees, nie een van julle sy name is nie, weet nie my ding nie, maar, ja, wees ten minste gerus daarin, you were all very, very loved, from the second he met you, until the day he left you. Onhoekom verrie gedurf my gevraad, het julle op een begrafenis gepraat. Vier broers gevra, wat iets wil sê, maar die begrafenis en niemand het gesê, hulle gaan iets sê nie.
Ja, na die tyd, denk ek. Dis mos wat mense doen ook by begrafnis, jy heil. Jy celebreit iemand se lewe. So, ja, soos heil vandag. Dis begrafnis, soos mag. Ek denk nie ek hoeveel te sê hoe my ma my pa ontmoet het nie. Van die school gee en rugby coach. En waar heeft my gesê het? Ek een bykie kon keier en my ma ontmoet. En ja, ek denk die rest is geskied in het. Dat is een groot deel van ons leven en wat my altijd sal bly was, is dit was in die vroeg tijd van die verhouding. Toen my pa al mee toe gaan, of hy was opgeroep om weermacht toe te gaan en ek denk na geruime tyd, toe die een oogend vroeg, ek denk, het was 2:00 in die ochend. Toe het hy op reis ingekom, toe het hy hom die naweek afgegee. Ek het alles gehoor en so of hoor. En ek en Jacques het op sikke stekkerbekies geslaap in een kamer. En ek het nogal gewonder waar sal hy slaap, ek ben 2:00 in die ochend, allemaal slaap, wat gaan gebeur, en hy het onder by my in die bed kom slaap, en hy het achter my rug gelê, en hy het my vang, en daai dag het ek besef, hy sal vir ons een goeie pa wees, en hy gee regtig om vir ons, die meneer het die ding gedoen en wat hy vir ons beteken. Nou, in die 233 jaar wat hy deel was van ons leven, het hy, hy het nooit sy rug op ons gedraai nie. Hy was een goeie pa vir ons. Hy het ons altyd die pad gewys en hy het nooit gevoel, dis vir hom te veel, of hy het die verkeerde besluit geneem, en sy goed gevat en geloop, nee, hy was daar vir ons elke dag. En ons, die voordeel was, hy was jong, hy het saam met ons en meeste van ons goed deel geneem. Hy het saam met ons kool verspeel, dat is rugby, tennis, cricket, enige iets. En ons sal altyd dankbaar wees vir wat in ons leven beteken het, en ons sal hom baie mis. Toe ek so na die foto's ook kyk, met die klein kinderkies, ek denk, hy het een slag met kinders, en ek denk, dis kom hy ook vir ons so'n goeie pa was. Ek denk, al die kinders, of meeste, is een goeie verhouding met hom, en hy vind hier hoe hy met hulle werk ook, en ek het een vennoot in die Kaap, wat ook Johan, hulle was hier opgewees, en my male was saam met hulle in Sun City vir, ek dink het was net een naweek, en hulle het so'n klein sinkie zak, en Johan het my na die tijd gebel en gesê, pa het die hele tijd met Zak gespeel, met die Super Tube op en af, nou ek met Zak, ek ken hom net vir een naweek, en toe ek vir Johan vertel van pa wat oorlede is, toe sê hy vir my, dat is ek toe gegaan en vir hom gaan sê, wat gebeur het en so, en hy sê, ek het net so vir hom gekyk, met tranen in sy oor, en vir hom gesê, ou wat hy weet, is baie sê, wat met ou wat hy weet gebeur, en ek meen, is nie familie nie, so ek dink, hy het echt al baie vir baie mense beteken, hy het baie vir die gemeenskap beteken, LCC, die kerk, oorals waar hy gegaan het, denk ek, ek denk min mense van ons, sal in so'n kort tyd in ons leven,
Ek dink vir mag wat hy kon. Hy was nie lang hier nie. Ek dink hy het sy tyd gebruik. So pa, ons dan net vir sy dankie van. En dan sê hy altyd nou by ons uit. Ek het voorklaam ook. Wil ek dit heen. Maana, broer, van my met dit gaan kom sit aan. Maana, die drie broers, sê ek vir my. Ek hoef julle te sê nie, maar is een sterk vrou hier. Sy het al baie challenges gehad in die lewe. Sy het elke keer bo uitgekom. Daai tyd toe oma ons alleen groot gemaakt het aanvankelijk. Het my baie support gehad, oma Leni, oma Moekie. Koosie om alweer hulle, Santie hulle en Kobus hulle. En as dit nie vir hy support was nie, dink ek nie, maats vir die nacht altyd gekom nie. En maat het altyd gesê, jy het 5 manne in jou leven. Die een man is weg. En ek dink nie, iemand sal sy voete ooit of sy skoene vol staan nie. Maar die vier wat jy hoor het, gaan jou support. Ons gaan jou dra. We've got this, we've got you. En so ver ons het kan help. Sal maar nooit iets kort kom nie. Sy belofte wat ons jou gee. Ons is nie vir jou. Ok, pas daar. Baie dankie, Roan. Baie dankie. Kan ek net vra, as op hierdie stadium, as jy nog nie seker gemaak het, dat jou telefoon ten minste op stil is nie, wil jy nie net asjeblief die tyd gebruik en dit doen nie? Asjeblief, kan ek net daai respect vra. Baie dankie. Ons gaan nou luister na paar voice notes. Die broers het gevoel, hulle wil eerder van hulle het gevoel, hulle wil dit graag eerder so gee. So ons gaan daarna luister en daarna gaan ek vir hom Kobus vra om vir ons bedankings te doen en dan gaan ek nog 'n briefie of twee lees. Baie dankie. David, ek gaan jou so baie mis. Die verlies van 'n boetie kan nie in woorde beskryf word nie, veral een soos jy. Ons het maar nog altyd 'n typiese pa en seun verhouding gehad en nie altyd saamgestem nie. Tenminste het ek daarom geweet dat jy net die beste vir my wou hê en daarom sal ek altyd dankbaar wees vir die invloed wat jy as ouer boetie op my lewe gehad het. Jy was altyd iemand om na op te sien en ek sê dankie vir die tydjie wat die Here jou vir ons geleen het. Ek wens tog net dit kon langer gewees het. Ons sal weer eendag saam 'n liedjie in die hemel sing. Tot dan moet jy pappa en Asima vir ons 'n plek hou langs julle. Lief vir jou baie, Terrence.
My liefste Dara, dit voel alles nog so unreal. En ek kan nog steeds nie glo dat ek vir pa vandag finaal moet groet nie. Dit voel alles nog so onwerklik. Asof ek nou 'n oproep van pa gaan kry, of 'n voice note, of 'n WhatsApp. Of pa enige oomblik deur die voordeur geloop gaan kom. My woorde is min vandag, my dad. En my hart is stikkend. Ek het my beste vriend, my Here, die persoon na wie ek altyd opgekyk het, het ek verloor. Daddy, al wat ek kan sê is, baie dankie vir alles wat dad nog altyd vir my en Cedricie gedoen het. En dat pa nog altyd vir ons die beste wou hê en altyd vir ons die beste gegee het wat pa ooit kon gee. Pa was en sal altyd die beste pa en oupa bly waarvoor ons ooit kon vra. Ek kan net vir liewe Jesus dankie sê vir die rukkie wat hy pa vir ons geleen het. Al was het so kort, en al was daar nog so baie om saam te doen, weet ek dat ons tyd is nie Here se tyd nie, en dat hy pa meer nodig het daarboe as hier by ons. Die memory saam met jou, my dad, sal vir altyd in my hart bly voortleef. Dankie dat pa ons alles geleer het van die lewe. Dit gaan besonders moeilik wees om die skoene te vul wat pa hier agtergelaat het. Ek kan berus in my hart, laat ek weet pa by die voete van Jesus sit, omdat ek weet pa was die grootste kind van die Here. En laat pa nou op 'n beter plek is en laat pa daai plek vir niks sy wou verhuil nie. Ek en Cedricie mis pa elke dag ongelooflik baie. Ons is oneindig lief vir pa en sal altyd bly tot ons mekaar weer ontmoet, my dad. Love you lots, Justin en Cedricie. Hallo my bok. Ek het min woorde, maar baie trane. Net om te dink, ek gaan nooit weer jou stem hoor nie. Ek kan jou nie SMS as ek jou vinnig nodig het nie. Ek kan jou nie bel nie. Jy was altyd daar. Enige tyd met 'n goeie antwoord. Niks was ooit vir jou te veel gevra. Weet, jy is elke dag in my gedagtes. En ek gaan jou so mis. Ek is so trots op jou gewees. Jy was 'n man wat ek altyd mee kon spog. Maar ek sê, die Here het geweet. Die seuns gaan mooi na my kyk. En tot ons mekaar weer ontmoet. I love you lots. I love you lots. Ek weet nie hoe groet 'n mens met so swaar hart nie. En dis nie vir my maklik om vandag totsiens te sê nie. Ek dink die Heidelberg sal ooit weer dieselfde wees nie. Ons gaan pa vreeslik mis. Baie dankie vir alles wat pa vir ons gedoen het. Pa se hulp en bystand. Ons kon enige tyd op pa se knoppie druk. Ek wens al was nog 'n oomblik wat ons saam kon wees en net
in mekaar se oë kyk om net nog 'n woord te sê. Soos baie liefe pa, ons gaan pa vreeslik mis. Baie dankie vir al die lekker tye, ons het so lekker gelag. Pa kon so lekker lag. Ons het so baie grappe gemaak en dit was goeie tye gewees en ons dankie vir die tyd wat ons saam met pa kon gehad het. Ons weet vandag pa is op 'n beter plek en wie weet, dalk het pa belangriker werk daarbo om te doen. Ons gaan pa baie mis. Ons sal pa eendag weer sien. Jack, Annelie en die kinders. Pa David, 33 jaar terug, het pa deel geword van ons lewens. Ek het pa leer ken as 24-jarige onderwyser en sê nog altyd, pa het my ma onvoorwaardelik lief gehad deur met haar te trou. Pa het kans gesien vir baie om met 'n vrou te trou met 3 kinders, met 3 woelige seuns. Dink ek nie, was aldag die maklikste taak nie. Ding wat ek altyd van pa sal onthou, sy hulpvaardigheid. As jy 'n probleem gehad het, sou pa jou altyd gehelp het en was nie bang om enigiemand aan te vat as hy glo het in sy standpunt nie. Pa se algemene kennis en dan ook natuurlik was pa baie goeie handyman. Ek onthou toe ons klein was en pa het 'n chocolate of ietsie in die ijskas gebeere, het jy nie gewaag om daarin te raak nie. Anders was dit nag en as dit weggeraak het, het ons 3 seuns ook nooit geweet wie dit was nie. Pa het vir my jonk gehou en haar lewe vol gemaak. Ons hart is vandag baie seer en die seer sal nie weggaan nie. Maar ons weet pa is op 'n beter plek en dat jy nou by Jesus is. En dat ons eendag weer mekaar sal sien. Ons is baie lief vir pa en sal altyd wees. Ons weet ma gaan baie swaar kry sonder pa. Maar ons sal mooi kyk na haar. Baie liefde, Ferdie. Justin het al die familie gevra om hierdie bedankings te doen. En hy kon niemand kry nie, maar het moet sy oom dit doen. Nou ek doen dit vandag namens my sis Linda, so as ek praat, dan is dit asof sy praat. Maar ek weet nie hoekom het ons hierdie bedankings voor die tyd gedoen, maar nou al hierdie tranentrekkers en nou moet ek kom. En ons kan heil, Roepie het vir ons gewys. Ek wil namens my sis en alle kinders wil ek eerstens vir dokter Alkema, die ICU personeel, Life Heidelberg, Ilse Nel, Hetty Bester, Hansie Glou, Londi Mapulelo, Karen Everson, Amanda Small en dokter Mashaba Mulotu, dankie sê dat hulle so mooi na David gekyk het. Mag daarvan afbob, verstaan ek het baie goed daarvan haar taak gekwyt. En baie dankie vir al die reëlings en die uitstekende diens. Pastor Wimpie, baie dankie vir 'n pragtige boodskap. Ons sal dit onthou van David. Bianca en die selgroep, vir al die besoeke, al die gebede en bystand en vir hierdie mooie diens. Dave, jy en David is baie naby mekaar gewees, en Wilma, en Victor en Elmarie, vir al julle liefde wat julle saam met hulle gekamp het, en reëlings, en dankie vir al julle ondersteuning, julle is werklik ware vriende. Ons het gehoor van die GPF se Hildebrink, Werner Lombard, vir die live streaming en die live slideshow, Crime Stop vir die wagte tydens die diens, Susan en Quinty vir baie mooi begrafnisbrief, die blaaikie, LCS en hulle personeel vir wat hulle vir David gedoen het, in die groep gebed by die hospitaal, elke nou en dan, speciaal vir Avi wat vir Sandy baie bygestaan het, met die reëlings. Gundu Logistics
wat voor hem baie goed was, al was hij net een week daar. Heere, julle baie dankie. Ek waardeer julle goedgunstigheid teenoor my, dis Linda. Ouma Babsie, baie dankie vir 'n baie spesiale seun wat jy groot gemaak het. Jy kan trots wees op hom en hy was baie lief vir jou. Dankie vir Annelie, Charmaine en Maries vir die rose en ook vir Richard en die bagpipes, as ek dit reg uitspreek, die bagpipes. Oupa en ouma Moekie, baie dankie dat julle daar is vir my. Ek sou niks kon doen sonder julle nie. Julle was altyd daar vir my en al julle moeite. En ek is bevoorreg om julle nog saam met my te kan hê. Dankie vir Justin vir die daaglikse updates en die besoeke aan sy pa. Vir al die ondersteuning en hulp. Ek waardeer jou opreg en is baie dankbaar. En dan vir my sister Santi, wat dadelijk deurgekom het na sy gehoor het, David het 'n beroerte en by my kom bly het. Dankie vir alles, Santi, wat jy vir my gedoen het en al die reëlings. Sonder jou sou ek nie alles kon doen nie. Alles is nou vir my gereël en uitgesorteer. En dankie vir Edwin, wat van nou af my sake gaan behartig. En saam met Eddie en Christof, ek waardeer. Al my kinders, my kleinkinders en die rest van die familie vir julle gebede, julle besoeke en julle boodskappe, ek waardeer julle en is baie lief vir julle. Dan dankie vir almal wat vandag gekom het en eer kom betoon het en kom afskeid neem het van David. Vir al die eetgoed en die blomme wat by my huis afgelewer was, baie mense het kom ondersteun gedurende hierdie tyd. Ek kan nie eens almal onthou nie, maar baie dankie vir die, dit was 'n baie moeilike tyd. En dan almal, as ek julle nie genoem het, nie weet, dat ons waardeer julle, en dat ons almal David baie gaan mis. Hy gaan 'n groot leemte los, en dan baie dankie vir oulaas, vir my ouboet Kobus, netjie se ou seun, wat die bedankings namens my gedoen het, waardeer. Baie dankie as nog, ek wil graag in die begrafnisbrief voorhou en dan ook briewe van Linda en Justin. Hou dit graag in die voor. Begrafnisbrief, ons het hierdie dag nooit geweet dat die Here jou naam sou roep nie. Nog 'n man van integriteit het die ewige huis betree. Ons kan nie trane wat val verhoed nie en harte het nodig om te rou. Ons kan ons troos vind in die wete dat wanneer ons beurt kom, sal jy daar wees om ons te verwelkom. Jy het 'n omgee hart gehad, gaan jou baie mis. Die beste man, pa, oupa, was jy gewees. Bok van jou liefie, Bok, ek gaan jou oneindig baie mis. Daardie bederf elke Saterdag en Sondag koffie in die bed. Jou plekkie gaan leeg wees. Jou laaste SMS aan my lees, Bok, ek bid beskerming en genesing oor jou. Mag sy vrede jou hart en sinne bewaar. Baie lief vir jou. Jy is my alles. Die bron van my bestaan, ek bedek jou met die bloed van Jesus. Die ergste is, dat jy alleen is en niemand om jou vas te hou nie. Onthou net, ek is baie lief vir jou. Dankie vir die spesiale man, pa, en oupa wat jy was, 'n man van integriteit. Tot ons mekaar weer sien, die Here hou wag oor ons almal wat agterbly. Jy was ons steunpilaar, niks was ooit te veel gevra. Ek was bevoorreg om by jou te kon wees, toe jy die hemelpoorte binne gegaan het, jou bokkie. Liefste dad, waar begin mens om dankie te sê vir die beste man, pa en oupa, my rolmodel en beste vriend. Ek het nie woorde nie. Die ergste waarvoor elke kind kan vrees, het gebeur. Ons moet pa finaal groet. Ek weet die engele juig, omdat die hemel nog 'n engel ryker is. Ek is dankbaar vir al ons memories saam. Ek sal dit altyd koester. Elke naweek se vroeë oggend golfsessies, ons jagnaweke, elke visvangnaweek, en elke vakansie sal nooit weer dieselfde sonder pa wees nie.
Die persoon wat altijd al mijn vraag kon beantwoorden. Die een wat altijd kon luister en die beste raad gee. Maak nie saak wanneer nie. Sy stem is nou stil. Pa se kennis oor die natuur en ook die natuurlewe het my altyd verstom. Pa was die grootste leeuwsondersteuner. Dad se liefde en omgee vir ander mense gaan gemis word. Die enigste persoon wat ek nog ooit geken het met die grootste kuite, maar toch die kleinste haarkie. Pa se besonderse liefde vir a cappella muziek en doodelsakke sal vir altyd by my bly. Ek wens ek kan pa se unieke stem nog een keer hoor sing. Dat se geloof was een voorbeeld vir soveel ander mense en die besonderse manier hoe pa Jesus' beeld elke dag uitgeleef het, sal altyd onthou word. Ek sal dads onthou vir die hardwerkende mens wat pa was en dat pa altyd alles met passie aangepak het. Die man met die meeste wilskracht en deursittingsvermoe, wat vir my en ma altyd alles gegee het, wat ons harte begeer het, net die beste. Pa se positiewe gesindheid in alle omstandighede is iets waarna ek opkyk. Dankie vir alles wat dads vir my geleer het van die lewe en vooral om 'n goeie man en pa te wees. Ek kan nie vir Jesus genoeg dankie sê, dat ek die geleentheid gehad het om die laaste 8 weke, elke dag hierdie pad saam met pa te kon stap nie en deel te wees, daarvan totdat pa sy laaste asem in my arm uitgeblaas het. Dads los 'n groot leemte in ons almal se lewe wat niemand ooit weer sal kan vul nie. Dads, my Here, my rolmodel en my beste vriend, jou plekje is leeg. Love you my dads, Justin. Ek gaan vra dat u saam met my sal staan. Kom ons sluit net ons oë voor ons na buite beweeg. Vader, u is groot, u is wonderlik en daar is niemand soos u nie. Vader, u bly in beheer. Maak nie saak hoe of waar ons onsself bevind nie. U is in beheer. Ons dankie dat ons nou, Vader, ook u kan vertrou met ons hartseer. Dit hoe ons voel, elke vraag of twee wat daar is. Dankie Here, dat in U, Vader, vind ons vrede. In Jesus naam. Amen. Ek gaan vra terwyl jy net so staan, gaan ek eers die draers in die kerk uitlees, sodat jy weet ook wie hulle was. En dan wanneer ek die draers uit die kerk lees, dan kan jy na vore kom. Draers in die kerk, Ferdie Beert Seen, Jacques Beert Seen, Roan Beert Seen, Justin van As seun, Janko Beert klein seun en Terrence van As broer. Volgende persone kan asseblief na vore kom. Victor Houg vriend, Duif Pelser vriend, Kobus Brit Swaar, Avi Brit Swaar, Edwin O'Neil Swaar en Margaret Ann suster. Baie dankie.